Aitsa, slimmer werk begin hier. Aitsa, so. Hallo en welkom by Aitsa. Ek is Piet en ek wys vir jou hoe om AI te gebruik prakties in jou lewe, jou werk en jou besigheid. In die reeks doen ons AI vir klein besighede. So in die eerste twee video's het ek jou gewys hoe om jou webwerf, jou website te maak. En nou moet ons hom aanlyn kry. So jy moet vir jou 'n domein kry en dan moet jy die domein connect en dan sal hy reg wees. So daar's baie plekke waar jy domains kan koop, soos byvoorbeeld domains.co.za. Hulle het baie domains. Ek gebruik hulle basies vir .co.za domains, vir Suid-Afrikaanse domains. Dan kry jy Vercel. Ek het vir jou gewys hoe ons jou webtuiste, jou webwerf op Vercel doen. As ek 'n .com nodig het, dan gebruik ek Vercel. So soos byvoorbeeld nou hierdie one man band, as net vir jou wys as jy soek. Ek het klaar een gekoop. Ek het hierdie ene gekoop, die one man band.ai. So ek is reg met hom. As jy regtig 'n .co.za domein wil hê, sal ek sê domains.co.za. Maar as jy okay is met 'n .com, dan gebruik Vercel, want hy het baie verskillende opsies ook. So jy sal sien alles .com, .dev, .app, .xyz, .net, .me, .ai, .io, .org, .tech, .studio. So daar's baie meer opsies as wat daar op byvoorbeeld domains.co.za is. En as jy hom op Vercel koop, is dit baie makliker om hom te koppel met jou website. Okay, so ons het nou in die vorige twee video's het ons die webtuiste gemaak. Jy sal onthou ons het dit na GitHub toe gestuur. Van GitHub af het ons dit konnekteer op Vercel. So hy is nou hierso. Kom ons konnekteer die domein. So jy is in Vercel in jou projek. Dit's nou one man band hierso en dan gaan jy hier links na domains toe. Okay. So sien hierso is die projek. Ons kyk net gou hierso. Dan kan ons sê add existing, want ek het klaar die domein gekoop by Vercel. onemanband.ai en dan sê jy add domain en dit is basies so maklik soos dit. Okay, so dit is verskriklik maklik. Dis hoekom ek sê as jy nou regtig 'n .co.za domein soek, kan jy dit gaan koop by domains.co.za. Maar ek deesdae kyk ek nie eers meer na .co.za nie, net omdat dit is so maklik om jou webtuiste te connect op Vercel as jy die domein ook daar gekoop het. Kom ons kyk of werk dit. onemanband.ai. En daar is hy. So maklik soos dit. Dit is nou redelik eenvoudig, maar ek wil gou vir jou net wys hierso. As jy nou op domains.co.za is, ek wil gou kyk of sê hier vir ons nou hierso. Okay, kom ons maak dit so. Kom ons sê add the domain. Ek het 'n ander domein, wildsplaas.co.za, wat ek nou daar het in domains.co.za. Dan kan ek gou vir jou wys hoe om te connect as hy by domains is, okay. So kom ons kyk, so daar gaan hy nou dadelik vir jou sê, so die DNS records at your DNS provider must match the following records to verify. Okay, so nou gaan ons domains.co.za toe. Kom ons gaan net terug hier toe. Ek wil net kyk, ek gaan dit sommer net copy, so ons gaan CNAME moet opsit. So hierso kry jy verskillende types, dan doen jy CNAME host is www en die value is hierdie lang kode. Kom ons kyk so. Okay. Sê ons add. Dan gaan ons weer terug. Keer een. Gaan ons na die ene toe. Dit is dan nou 'n add ene. So ons sê dis A, sorry. Host gaan wees add, value gaan wees hierdie. Okay. Doop. En dan sê o, okay, ja. Kom ons los hom blank. Ek wil net gou kyk hierso wat sê hy. Type a name. Okay, so ek dink by domains moet jy hom blank los. Kom ons los hom blank. Kyk wat gebeur. So hy gaan 'n rukkie vat. So as jy dit nou by 'n ander ene doen, dan vat hy bietjie langer as gewoonlik. So kom ons sê refresh. Die dam. Hy sê nog steeds dit. So dis nou nie, jy weet, dit kan 5 minute vat, dit kan 'n uur vat. Mens weet nooit nie, want dit hang meestal af aan domein se kant wanneer hulle die opgedateerde stellings stuur Vercel. So dit kan 'n ruk vat, maar dit is basies so maklik soos dit. Jy sal sien hy refresh hierso ook heeltyd. So dit is basies dit. Hy gaan, as hy reg is, dan sê jy sien hy sê valid configuration, valid configuration. Dis ook baie maklik. So as jy nou 'n .co.za het, is dit nie, jy weet, die einde van die wêreld nie. Dis net baie makliker met Vercel. So jy het nou 'n paar ekstra stappe wat jy hierdie copy. As jy by 'n ander iemand jou domein het, daar's baie plekke. So daar's Afrihost, daar is yes, ja, ek kan nou nie eers dink daar is so baie, maar en jy sukkel, die proses is maar basies dieselfde. Jy gaan na jou DNS records toe en dan add jy hierdie twee records wat hulle hierso vir jou gee. Dit gaan dan werk. Dis redelik maklik. Dit vat nou net tydjie. En ons nou in hulle hande. Ek kan nou nie vir jou sê of dit nou hoe lank dit gaan vat nie, maar dis gewoonlik so binne 'n uur behoort hy oukei te wees. Ja. So ja, dis basies dit vir vandag. 'N Lekker kort videoetjie so op die naweek. Wat ek nou gaan doen volgende is, ek het nou vir jou gewys hoe om die webwerf te maak. Ek het vir jou gewys hoe om te connect. Ek sal dink wat ons volgende gaan doen is, wat ek gaan doen is ek gaan byvoorbeeld deur die webwerf gaan stuk vir stuk, soos byvoorbeeld hierdie goedjies gaan ek regmaak waar dit nou nog generies goed is. Foto insit, maar dit is weer eens so maklik soos jy kan nou weer gaan en begin jy hierbo, sê jy okay, jy hou nie van die nie en dan gaan jy net Claude toe soos wat ek jou gewys het en jy vra vir Claude, maar of jy weet, gee my ander idees of verander die agtergrond, sit liewer 'n foto in daar. En dan kan jy so deur elke seksie gaan en jy weet, dit verfyn. Soos byvoorbeeld dalk bietjie animations insit, ek dink dalk bietjie shadows insit hierso so laat hy nie, jy weet, dit lyk of dit op verskillende vlakke is. En dan natuurlik regte goed hier insit. En dan net seker maak al die inligting is reg. Nou ja, jy moet 'n lekker naweek hê. Ons praat weer volgende week. Ek gaan dan bietjie dieper ingaan. Ek dink ons gaan dalk eers moet kyk na die brand design, jy weet, soos 'n tipe van 'n Claude design doen en dan Google Business Profile opstel, jou Google SEO opstel en jou Google Search Console opstel wat jy doen met die SEO. So ek sê jou net wys, dis basies soos wat jy vir analytics en profile en Search Console opteken, jy weet, soos alles gratis, maar soos wat jy vir dit opsign, dan gee dit gewoonlik vir jou kode. Jy gaan net terug na Claude toe en jy plak daai kode vir Claude en jy sê sit dit in my website sodat Google die regte syne kan kry. Okay. So maklik soos dit. Lekker lekker, lekker naweek. Alles van die beste. Bye bye.